Andermaal een lekker voorrecht om saam met jou te kuier. Baie, baie dankie vir die geleentheid. Bietjie verskoning vir die stem, so bietjie laryngitis, maar andersins net wonderlik. En ons is die Here baie dankbaar vir sy genade en vir sy beskerming, vir sy trou en vir sy sorg en vir sy nabijheid. Mag dit met jou goed gaan. Ek vertrou dat jy gezond is. Bly gezond. Neem verantwoordelijkheid vir jouself en vir die mense rondom jou. En ons bid dat ons ook aan die andere kant van hierdie baie moeilike tyd sal kom. Van een moeilike tyd gepraat, ek het besluit om vandag oor een ander thema te gesels en eers volgende week te begin met Filippense. Nou, ek het in die Weermag, het ek 'n samajoor gehad wat gesê het, minds are to be changed. Nou ja, so ek het my mind gechange oor hierdie week en wie weet, miskien sal ons volgende week nog een bietjie bezig wees met hierdie thema. Want die thema waar ek wil gesels is baie, baie relevant. En ek is seker dat jy daarmee kan identificeer. Vooral in die tyd van ons lewe. Dit is een ding waarmee mens een lewe lang worstel. Dit hang af van die omstandighede wat in jou lewe tersaaklik is. Maar ek denk vooral in die tyd van COVID-19, waarin in Suid-Afrika nagenoeg 63.000 mense die lewe gelaat het, waarin min van ons nie een vriend, een vriendin of een familielid het, of een kennis dan, wat in hierdie tyd gesterf het aan COVID nie, benevens die groot getalle mense wat COVID onderlede het, as mens denk in termen daarvan dat het wereldwijd pandemonium en paniek saai, en dat daar miljoene mense nie net geaffekteer is nie, maar letterlik miljoene mense gesterf het aan COVID-19, dan is hierdie saak seker baie relevant. Ach, en dan is daar soveel ander dinge wat gebeur. As een mens die die koerant blaai, dan is daar dikwels die een trauma op die ander trauma. Ek denk maar aan daardie gebouw wat in die VSA in mekaar getuimel het, en dat die grootste hoeveelheid mense wat vermis is, nog nie eers gekry is nie. Een mens denk aan natuur, verskynsels, maar een mens denk ook aan menselike vergrype aan die lewens van ander. Klomp sulke dinge wat gebeur. En dan begin jy wonder. Jy begin twyfel. En jy begin vra wat klink soos twyfel. En daarom praat ons vandag 'n bietjie oor twyfel. Waar is God? Waarmee is God besig? Hoekom doen die Here nie iets nie? Hoekom gebeur hierdie goed met ons? Hoekom kry ons aan mekaar swaar? Wanneer gaan daar vir ons ook oorwinning wees? Hoekom luister die Here dan nie na ons wanneer ons bid nie? En al sulke vrae waarmee mens worstel. Ek wonder of daar enige iemand is wat vandag saam kuier en saam luister, wat nie al twyfel beleef het nie. Miskien juist in hierdie tyd sterk gevoelens van twyfel. Waar is God? Hoekom gebeur dinge so? En hoekom doen hy dan nie iets nie? Aanhalingstekens. Nie waar nie. As jy een van die min gelukkige en geseëndes is, wat nog nooit in jou lewe getwyfel het nie, dan wil ek jou baie graag ontmoet. Stuur toch jou naam en jou telefoonnummer, jou selnummer. Ek wil graag die geheim van jou lewe agterkom, maar ek dink nie daar sulke mense nie. Selfs aan die voorhand van Jesus' kruisiging is dit hy wat sê, my God, waarom het u my verlaat? Ons praat vandag oor twyfel. En wat maak een mens met jou twyfel? En is dit in orde om te twyfel? En hoe voel God in Christus Jesus daaroor wanneer ons twyfel en wanneer ons worstel? Ek wil baie graag vir jou lees uit Matteus hoofstuk 11 en dis die verhaal van Johannes die Doper. Johannes het in die tronk gehoor wat Christus alles gedoen het en het toe deur sy volgelinge 'n boodskap aan hom gestuur om te vra: is u die een wat sou kom? Of moet ons 'n ander een verwag? Is u die een? Asof jy in daai vraag opgesluit. Jesus antwoord: gaan vertel vir Johannes wat jy hoor en sien. Blindes sien, lammes loop, melaatses word gereinig, dowes hoor, dooies word opgewek, aan die armes word die evangelie verkondig. En gelukkig is elkeen wat nie aan my begin twyfel nie. Toe hulle weggaan, het Jesus met die mense oor Johannes begin praat en gesê: waarna het julle in die woestyn gaan kyk?
Net na een riet wat hier die wind heen en weer gewaai word? Nee. Maar wat het julle dan uitgegaan om te zien? Een man met deftige kleren aan? Nee. Kijk, die wat deftig aantrek kry mense in koninklijke paleise. Maar wat het julle dan uitgegaan om te zien? Een profeet? Ja. Ek verzeker julle nog meer als een profeet. Dit is hij van wie daar geskrywe staan. Kijk, ik stuur mijn boodskapper voor jou uit. Hij zal die pad voor jou recht maken. Dit verzeker ik julle. Onder die mensen op aarde is niemand geboren wat groter is als Johannes die Doper niet. En toch is die geringste in die koninkrijk van die hemel groter as hy. Sedert die dag van Johannes die Doper tot nou toe, breek die koninkrijk van die hemel voor homself een pad op. En mensen wat hulle krachtig inspan, kry dit in besit. En so gaan die gedeelte voort in Johannes in Matteus hoofstuk 11. Twyfel, waar is God? As een mens denk aan jou eie kinders, en hoe het hulle van kleintijd af vir jou vraag gevra het, selfs vraag oor God, hoe het jy dit hanteer? Was jy kwaad vir jou kinders? Het jy aanstoot geneem? Of het jy dit verwelkom dat hulle vraag? Het jy dit verwelkom omdat jy vir jouself gesê het, hierdie kinders dink oor dinge. Hierdie kinders is bezig om inlichting te bekom aan die hand waarvan hulle levens kan inrig. En God in Christus Jesus voel diezelfde daaroor, wanneer ons met ons eie twyfel na hom toe kom. Maar ek loop myself vooruit. Johannes die Doper was die grootste van die profete, sê Jesus. Nou vir bykans 400 jaar, tussen die Ou en die Nuwe Testament, was daar geen stem van Godse kant af nie. Ons noem dit die intertestamentaire tydperk. Vir 400 jaar, tussen Maleagi en Matteus, is daar niks, geen stem, geen boodskap van die hemel af nie. Het is doodstil. En dan skielik verskyn hier die kleurvolle persoonlijkheid, wat aangetrek is in kameelhare, springkane eet en ook wilde jinning, wat vreesloos die aankondiging maak dat die Seun van die mens verskyn en wat onbeskaamd is om ongeacht van wie dit is, hulle eenvoudig nader te tree en aan te spreek. Een mens denk aan Johannes die Doper as hierdie vreesloose persoon wat nie gehuiver het om bijvoorbeeld vir die fariseers by die naam wit gepleisterde grafte, nee, so spreek jylle aan, hy het nie gehuiver om een ding by die naam te noem nie. Dit word gesê dat Josephus, die geskiedskrywer in die Nieuwe Testament, meer oor Johannes die Doper geskryf het, selfs as oor Jesus. Hy was inderdaad een kleurvolle persoonlijkheid, wat dichtby in die woestijn gewoon het. En dan, op hierdie besondere dag, terwyl hy bezig is om mense te doop in die Jordaan rivier, dan daag Jesus daarop. En wanneer hy vir Jesus sien, dan sê hy, dan doop hy hom, en die Heilige Gees kom en sit op Jesus, neem plek op Jesus, en die stem uit die hemel wat sê, dit is my geliefde Seun, in wie ek wel behaag het. Johannes die Doper wat gekom het as die wegbereider, om die pad aan te dui, sodat die Seun van die mens sy verskyning kan maak. En van hom getuig hy en hy sê, hy is die lam van God, nee, die een van wie ek nie eers werd is om die skoene van vast te maak, of sy stewels, sy skoene, sy sandale vast te maak nie. Ek doop julle met die Heilige Gees en met water, maar hy sal julle doop met die Heilige Gees en met vuur. Johannes' opdrag was om as wegbereider op te tree, en toe Jesus verskyn, is sy bediening plotseling tot een einde gebring. Hy het sy taak afgehandel, hy die werk waarvoor God om geroep het, het hy gedoen. En dan bevind hy homself in die gevangenskap, in die dungeon, daar die gat waarin mense gegooi is, wanneer hulle oortredings begaan het. Behalve dat die oortreding, wat Johannes die Doper hier uitgewys het, natuurlijk die beskaamtelose
saam leef en neem vir sy vrou van Herodes, was Herodes wat sy broer Filippus sy vrou gevat het, sy eie vrou geskei het en met sy niggie in die huwelik getreed. Johannes het nie gehuiver om hierdie verkeerdheid uit te wys en vir Herodes tot verantwoordelikheid te roep nie, en daarvoor het hy uiteindelik met sy lewe betaal. Julle onthou dit. En nou sit hy daar in die tronk, in die gevangenis, in die verskriklike, moeilike, akelige omstandighede. Dis 18 maande wat verloop het, sedert hy Jesus gedoop het en die aankondiging van die hemel afgekom het, dat hy die seun van die mens die een is in wie God een welbehaag het, een dag meer klaarblykelijk niks nie. Want Johannes' verwachting is iets wat skeef getrek. Ook Johannes verwacht dat God in Christus Jesus hier een nieuwe bestel gaan inlei, wat baie, baie duidelijk sigbaar is, namelijk dat die koninkryk van God deurgebreek het in hierdie wereld. En soos wat die disciples een bepaalde verwachting gehad het van hoe dit daar die koninkryk sal lyk, so het Johannes die Doper ook een bepaalde verwachting gehad. Maar, helaas, Jesus kom nie tevoorskyn nie. Trouwens, Jesus besoek nie eers vir Johannes in die gevangenis nie. Jesus maak geen contact met Johannes die wegbereider nie. En twyfel begin groei in die hart van Johannes. Wat mis ek? Wanneer ek na die Ou Testament kyk, sê hy, dan is het nie asof ek die persoon wat besig is om nou op te tree, en dit wat die Ou Testament profeties aan ons voorhou, asof die twee met mekaar te rym is nie. Hoe het ek dit? En dan stuur hy sy disciples om te gaan verneem by Jesus. Is u die een? Selfs nadat Johannes vir Jesus gedoop het. Is u die een? Of moet ons 'n ander een verwag? Ek dink, inhoudelik is het somtijds ook die vraag wat in 'n mens se eie hart lewe. Kan God, wil God, is hy inderdaad God en in staat om te doen wat ons graag wil hê hy moet doen, of wat ons verstaan het dat hy sal doen? Hoekom verander dinge dan nie? Iemand sê, as een mense nie iewers in die voorportaal, die voorhof van twyfel was nie, kan jy in die heiligdom van sekerheid nie inbeweeg nie. If you haven't been in the foyer of doubt, you cannot be and will never find yourself in the sanctuary of certainty. Iewers beleef ons elkeen iets daarvan. Moses in die Ou Testament het getwyfel. Op 'n stadium, wanneer die volk in Numeri eenvoudig net oorweldig in die verantwoordelikheid oorweldigend ryk raak, sê hy vir die Here, ek kan hierdie las net nie meer alleen dra nie. U vra van my heeltemal te veel. Maak my liever dood, maar ek sien nie langer kans hiervoor nie. Elia twyfel, wanneer hy daar op die berg Karmel, daai wonderlike belewenis van God se teenwoordigheid gehad het, en dan hoor dat Isebel, wat so wraakaardig was, en die profete van God doodgemaak het, wanneer hy verneem, dat hy ook nou met ander woorde, 'n persoon is, hy wanted, nee, daar is 'n losprys op sy kop, dan vlug hy, en dan sê hy, Here, vat eerder my lewe, die twyfel wat in die harte van mense lewe. Paulus in 2 Korintiërs 1 vers 8, sê dat op 'n stadium hy so despaired was, dat die twyfel so in sy hart gegroei het, dat hy selfs getwyfel het daaraan of dit sinvol is om enige iemand enigszins nog aan te gaan met die lewe. Ja, die grootstes onder die grootes het ook getwyfel by geleentheid. Die psalms is daarvan vol. Trouwens, die Bybel is daarvan vol. Daar is 'n verskil tussen om te twyfel en blatante ongeloof. Twyfel is deel van 'n gelowige se geloofsworsteling. Dis deel van die pad van geloofsgroei. Vooral en in die besonder as 'n mens jou twyfel op die regte manier hanteer. En ons praat nou daarvan
dat tante ongeloof is een besluit, dat God niet relevant is nie, dat hij niet die antwoord is op jou vraag nie, en dat je vertrouwen niet op hom gaan mors nie. Wat maakt Johannes die Doper met zijn twijfel? Hij stuur zijn disciples naar Jezus toe en hij praat met Jezus oor zijn twijfel en hij zegt: is u die een of moet ons voor iemand anders gaan wacht? Habakuk heeft getwijfeld in het Oude Testament, maar uiteindelijk homself weer verbind in geloofsvertrouwen aan God. Al zou daar veel geen vee wees nie, al zou daar geen oes op die land wees nie, al zou daar geen druive oes wees nie, nogtans zal ik jubel in God my verlosser. Is u die een, of moet ons iemand anders verwacht? Jezus antwoordt Johannes en stuur die boodskap terug. Ga vertel vir Johannes wat jullie gezien het en waarmee ik bezig is. Blindes sien, doves hoor, dooies word opgewek, melaatses word gereinig, nee? En hy bring daarmee namelijk sy optrede, Jezus, en die merktekens wat die Oud Testament geteken het, onder andere in Jesaja 61 en in 32 vers 5, van wat er tekens gepaard zal gaan met die verskyning van die Messias, bring Jezus in verband met sy eie optrede. Is het nie interessant hoe Jezus reageert wanneer Johannes se disciples bij hom kom nie? Is u die een? Vraag hulle. Jezus sê nie, hoe durf Johannes so 'n vraag vra? Hy rebuke nie vir Johannes en wys hom tereg nie. Al wat hy doen is, hy vestig Johannes se verstaan en se twyfel op dit wat die skrif sê. Jezus sê vir Johannes die Doper, Johannes, vertrou my. Johannes, moet nie aanstoot neem aan my, omdat ek nie aan al die verwachtingen wat jy van my koester, dat ek nie daar aan beantwoord nie. Johannes, bly my net in geloofs vertrouwe volg. Op die rechte tyd sal jy verstaan. Ek wonder hoe sou jy gereageer het as jy Jezus was en is Johannes die Doper die wegbereider na dit wat hy beleef het, hierdie twyfelvraag voor jou deur kom lê. Sou jy nie gesê het, hoe arrogant om dit van my te vra nie. Maar dit is nie hoe God in Christus Jezus reageer wanneer ons met ons twyfelvraag na hom toe kom nie. Al wat hy sê is, terug na die woord toe en blou hou vasbyt, vashou, op die rechte tyd sal jy verstaan. Onder die profete sê Jezus, was daar geen groter profeet as die van as Johannes nie. Nou Johannes sluit in een sekere sin die oud-testamentiese bedeling van profetiese optrede af. Hy is die laaste van die oud-testamentiese profete. Met die komst van Christus Jezus en die oorwinning aan die kruis van Golgotha, ook oor die doop, word een nieuwe era ingelei. En dis 'n era waarin met ander die geloof die boottoon voer. Wat doen Jezus met Johannes? Hy herfokus Johannes se prioriteite. Hy bevraagteken en help Johannes om sy eie onbybelse en onrealistiese verwagtinge van die seun van die mens weer in perspektief te kry. Johannes vra vir 'n materiële koninkryk wat in materiële terme uitspeel. Hy wil die tekens sien van die kragtige optrede van die seun van die mens, soos wat die disciples ook maar wou gehad het, selfs op die vooraand van Jesus se hemelvaart. Is dit nou die tyd dat hy die koninkryk van Israel gaan oprig? Materiële, sigbare deurbraak en tekens van die teenwoordigheid van die koninkryk. Maar God se koninkryk werk op 'n ander manier. God se koninkryk is nie altyd sigbaar nie, meermale onsigbaar. Die natuurlike mens kan die merktekens van God se koninkryk nie sien en onderskei nie. Dit is wat aan die mens gegee word, wat bonatuurlik begenadig word deur die Heilige Gees. Jy het geloofsonderskeiding nodig om in hierdie wêreld te sien dat God steeds aan die werk is
en nie opgegeet met hierdie wereld nie. Ook in jou eie leven, wanneer jy vastbrand in twyfel en met twyfelvrae geconfronteerd word, vra God om in jou een openbaring te gee van dit waarmee hy in jou leven bezig is, wat hy bezig is om tot stand te bring, zodat jij niet in die sigbare bevestiging sal vind en gaan soek vir die teenwoordigheid van God nie, maar dit in die mysterie van Godse betrokkenheid by jou lewe sal vind. Wat doen Jesus met Johannes? Hy vestig hom op die skrif, nee, Jesaja 32, 61, die merktekens, Jesaja 53, die merktekens van die Messias figuur, word in die Oud Testament beskrywe, en Jesus verwys Johannes weer na die Bybel, as ons die woord so kan gebruik. Wat doen Jesus? Hy sê vir Johannes, Johannes, vertrou my, al verstaan jy nie, al maak dit nie sin nie, al bring jy nie altyd, al tel die som nie op nie, bly glo, omdat ek, hoofletter ek, dit gesê en dit beloof het. 1 Korintiërs 13 sê, ons sien maar net gedeeltelik. Ons verstaan nie alles nie. God roep ons nie om te verstaan nie. God roep ons om hom te vertrou. Om hom te vertrou. Iemand anders sê, 5 dinge wat ons moet doen, wanneer ons in twyfel verkeer. In die eerste plek, don't base your beliefs on circumstances. Jy sien, dis wanneer die omstandighede in my eie persoonlike lewe en dit rondom my oorweldigend raak, dat ek begin twyfel. Wanneer jy na my kyk, as jou dominee, en as 'n oud dominee in jou lewe, dan bely ek my eie twyfel teenoor jou. Ek het 'n sensitiewe, baie sensitiewe gees, en dit is seker ook 'n gawe wat God aan 'n mens gee, maar dit maak dat ek so dikwels ernstige geloofsworsteling belewe oor die goed wat rondom mens gebeur, en asof elke dag sy eie quota geloofsworsteling na vore bring. Maar die Bybel sê, moenie jou geloofsvertroue plaas op dit wat sigbaar is nie, want die dinge van die koninkryk word nie in die sigbare dinge onderskei nie, maar in die onsigbare en in die gees. In die tweede plek, turn towards Jesus Christ, rather than turn away. Wanneer jy twyfel, moenie jou laat verlei om weg te draai van Jesus en in allerhande ander paradigmas en filosofieë antwoorde vir jou lewe te gaan soek nie. Gaan terug na Jesus toe. Hy was nog altyd daar. Hy was nog altyd die een wat jou gehelp het om sin te maak van omstandighede. Ook nou, wanneer jy in twyfel verkeer, gaan terug na hom toe. Here, help my. Ek sukkel om te glo, maar by u is die woorde wat lewe gee, en ek gaan u nie los nie. Hou my styf vas. In die derde plek, let op die getuienis van Godse betrokkenheid in jou lewe. Dink maar terug oor jou lewensgang tot vandag toe, my eie bykans 67 jaar van getrouheid van God. Ja, daar was baie moeilike omstandighede. Ja, daar was traumas wat moeilik oorkombaar was. Ja, daar was versoekinge wat bykans by die dood omgedraai het. Maar as ek terugskouend, was God tot op hierdie dag, sedert die dag van my geboorte, was hy getrou aan die beloftes wat bevestig is in die doop, die verbondsbeloftes. Hou vas aan die getuienis van Godse betrokkenheid in jou lewe, wanneer dinge rondom jou stormachtig raak. In die vierde plek, moet jouself nie veroordeel nie. Om te twyfel is deel van die geloofspad. Om te twyfel is nie gelyk aan ongeloof nie. Hoe dieper jy met God wandel, hoe ernstiger jy dit met hom bedoel, hoe groter word die twyfel dikwels in die hart van 'n mens. Jy is in goeie geselskap
wanneer jy twyfel. Ek het dit toch vir jou genoem, die ongelovige Thomas. Ek sal nie glo, voordat ek my hande in sy sy en in sy hande gesit het nie. Die Bybel is vol van mense wat getwyfel het, maar ten spyte daarvan deurgedra is deur die krag van God. Moenie dat die duivel hierdie twyfel vra wat in jou hart lewe, gebruik en misbruik om in jou eie geloofslewe te ontspoor nie. Jy is in goeie geselskap wanneer jy twyfel. Bring jou twyfel na Jesus toe. En dan in die vyfde plek, aanvaar dat alle vrae nie in hierdie lewe beantwoord sal word nie. Want God is groter en hoër as ons eie begrip en ons eie denke. Daar is dinge wat ons in die teenswoordige tyd nie sal verstaan nie. Ook dinge wat in ons eie lewens gebeur. Die hoekoms en die waaroms sal nie noodwendig in hierdie lewe beantwoord word nie. Iemand sê, ek het gesê, as ek enig by die hemel kom, sal ek baie vrae hê wat ek vir God en Christus Jesus sal vra. En dan sê hy aan die ander kant, denk ek dat ek so oorweldig sal wees deur die heerlikheid van God, dat al daardie vrae soos mis voor die son sal verdwyn. Vyf dinge, namelijk, never build your belief on circumstances. Turn towards Jesus Christ rather than turn away. Pay attention to the evidence. Don't condemn yourself, and not all questions will be answered in this life. Om te twyfel is nie die einde van die pad nie. Stap deur daardie twyfel. Om die twyfel is nie gelyk aan ongeloof nie. As jy gelowig is, sal daar tye van twyfel wees. Geloof is nie gelyk aan the absence of doubt. Faith isn't the absence of doubt. But faith is the means to overcome doubt. Hoor jy? Faith isn't the absence of doubt. Faith is the means to overcome your doubt. Geloof sê, I will place my trust in God. I will believe, even though I doubt. Psalm 23. Selfs al gaan ek deur die dal van doodskade wee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is by my. Every dead end is a destiny waiting to begin. Every dead end, dink aan Lazarus in sy graf. Every dead end is a destiny waiting to begin. Mag die Heere vir jou die genade gee, om in hierdie tyd van twyfel, en ek is die eerste een om onder jou en voor jou te bely, dat twyfel meer dikwels in my eie hart wil kom woning maak. Maar moet daarmee nie op loop neem nie, en op loop gaan nie. Moet nie begin twyfel aan jouself en jou eie geloofsoorgawe, en jou eie erns met God nie. Aanvaar dat het deel van die geloofspad is, en eie in jouself die teenwoordigheid van God in jou leven opnuut weer toe. En dank God in Christus Jesus, dat hy elke twyfelvraag oorwin het. En dank om dat ons aan die einde sal verstaan, want hy is groter as ons twyfel. Iemand sê, en daarmee maak ek klaar, on the other side of your quest, I don't get it, I don't understand it. Who me? Why now? Why this? Where is God? Sê hy, aan die ander kant daarvan, is daar vir jou pad van groei, is daar een nieuwe ervaring met God, is daar een nieuwe diepte in jou verhouding met God, wat wag om ontgin te word, moet daarom nie oorweldig of ontmoedig word deur jou eie twyfel vra nie. Johannes die Doper, is U die een? In die tyd van ons lewe, is U die een? Jesus sê, hou vas, al maak alles nie nou sin nie,
op die ou einde sal jy toch wel verstaan. Ek weet nie wat vandag jou omstandighede is nie, maar ons bid vir mekaar, en ons bid en ons weet dat die Heere ons vashou, en dat ons ook aan die ander kant sal kom, van ons eie persoonlijke worsteling en trauma, maar dat ons ook aan die ander kant van COVID-19 sal kom, en die Heere sal loof en sal prys vir sy genade. Daar wil ek maar net sê, Amen.